Welkom terug oor Denking Tyd. Ek is bly jy het vandag ingeskakel. Ons is besig om te gesels oor die Heilige Gees en hoe om geesvervuld te wees. Hoe word ek en jy geesvervulde volgelinge van Jesus? Want dit is baie keer een woord of een concept wat ons nie baie mooi verstaan nie. En so lang het kerk het iets gemaakt wat het nie is nie. Want ons probeer, dink is net een gave, dan is jy geesvervuld of nie. Maar het is nie so nie. Nou, ons is besig om deur Jesus' lewe ook te gaan. En ons sien, gister gesien waar hy in die woestijn is en die duivel om versoek het. En... Maar nou is hy klaar, en hy is klaar met sy 40 dae in die woestijn. Ons lees saam Lukas 4 vers 14. Hierna het Jesus gevul met die krag van die Heilige Gees na Galilea teruggegaan. Hy het deur die hele omgeving bekend geword en hy het in hulle sinagoges geleer en is deur almal geprys. So ons sien Jesus is klaar deur die woestijn, hy die duivel weerstaan, die Heilige Gees met die krag wat Heilige Gees in hom is en nou is hy gees vervuld en nou gaan hy en hy gaan verkondig hierdie woord, hierdie goeie nuus, die wonderwerke wat God in hom gedoen het, en mense begin om raak sien, mense begin hoor, hulle begin God herken, en dis wat Jesus doen is, hy gaan op het lomp plekke, en hy is so geesvervuld, maar wat beteken het? Kan ek en jy geesvervuld wees? En die antwoord is ja. Die dag wanneer jy Jesus aanneem as jou saligmaker en verlosser, en glo dat hy vir jou en my sondes gesterf het, en jou vergewe het van het als, en dat hy die dood uit opgestaan het en die dood oorwin het, dan is jy geesvervuld, dan kom die gees binnen in jou en my. Maar die ding is, ons raak leeg partykeer. Nou, Billy Graham, een van die grootste evangeliste wat op hierdie aarde al geloop het, hy het een dag na groot bijeenkomst, toe bid hy, vul my Holy Spirit. En iemand kom na hom toe en sê, Billy Graham, hoe kan jy dit bid? Jy is dan die grootste evangelist, hoe kan jy gevul word of nog gevul moet word met die Heilige Gees? En hy sê, maar ek lek. I'm leaking, en dis wat ek en jy moet doen. Ek en jy met die Heilige Gees lek op plekke, ons moet het gaan uitdeel op plekke, mense met die Heilige Gees beleef, maar dan moet ek en jy elke ochend en elke aand en iewers hierdie dag weer vol word. Ons moet weer gaan vra, Heilige Gees, vul my, dat jy my lewe vul, en dat ek het weer kan gaan uitstort op ander mense. So, hoe vol is jy? Hoe vol is jy van die Heilige Gees? Want dit hang van my en jou tyd af, wat ons by God spandeer, en Jesus spandeer, en sy teenwoordigheid. En hoe gereeld ons vra, Here, vul my, en gebruik my waar jy wil. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons vandag kan weet, hierdie lekker gevoel om te weet, maar ons kan vervuld wees met die Heilige Gees. Het gaan nie oor wat gawe ons het of wat ons dinge doen nie, maar dat wanneer ons U aanneem, dat U ons vul en mag ons elke dag gaan volmaak by U. Elke aand weer volmaak en sê, ek het vandag U gelek op het lomp plekke en in die goeie sin. Ek het U gaan uitdeel aan het lomp mense. Mense vertel van U goeie dade, U wonderwerke, maar nou moet U my weer vul, sodat ek weer vir ander kan gaan vertel. Here, dankie dat ons vandag kan kom nou in hierdie gebed bid en sê, Here, vul ons. Heilige Gees, vul U ons, sodat ons in hierdie wêreld van U wonderwerke kan gaan getuig. Ons bid het en ons prys en ons dankie daarvoor in Jesus' wonderlike naam. Amen. Dankie dat jy weer ingeskakel het vandag en dis kort tydjie soos hierdie saam, waar ons vervuld raak en weer krag en energie van die Heilige Gees kan om uit te kan gaan en te kan gaan getuig. Ons praat morgen weer, tot ziens. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.